Dit is belangrik dat kerke juis in hierdie tyd hoopvol oor die toekoms praat. Mense kry baie swaar. Dit lyk asof die slegte nuus net nie wil ophou nie. Die gevaar is dat ons onsself net as slagoffers sien. Dit kan 'n bose kringloop tot gevolg hê. Om hoopvol oor die toekoms te wees, moet ons God se beloftes ken. God se beloftes gaan oor die toekoms. Vir Christene is hoop meer as net 'n wens. Jesus Christus is die volle som van ons hoop. Daarom is 'n Christen se hoop baie meer as net 'n wens. Dit is wat ons van God se kant af toekom. Ons toekoms is veilig in God se hand en dit word deur God se beloftes aan ons vasgebind. Deur die Heilige Gees se werking hou ons vas aan hierdie beloftes oor die toekoms wat juis uit God se hand na ons toe kom. Ons hoop is 'n lewende hoop, want Jesus Christus het uit die dood uit opgestaan. Christus het die dood oorwin en die doderyk van binnekant af vir ons oopgemaak. Jesus Christus se oop graf beteken dat daar altyd hoop is, want die toekoms eindig nie in die dood nie. Daarom mag ons ook nie by die dood bly stilstaan nie. Die Bybel leer ons dat ons saam met Christus opgestaan het. Dit beteken nie net eendag nie. Die Heilige Gees werk nou reeds in ons met sy opstandingskrag. Dit gee ons geloof en vertroue om die toekoms aan te pak. Hierdie Christelike hoop van Christus se opstanding en die werking van die Heilige Gees moet deur die gemeentes aan die gemeenskappe verkondig word. 'n Gemeenskap sonder hoop is 'n dooie gemeenskap. Ons sien op talle plekke waar die Christelike hoop ontbreek, hoe daar ontbinding in die gemeenskappe intree. God is vas verbind aan sy beloftes. God se verbond is vas en seker. Hy bly verbind om altyd sy beloftes aan sy kinders uit te voer. Die verbond van God moet weer 'n ereplek in ons gemeenskap inneem. Dit is die roeping van die Christelike gemeentes om die voortou hierin te neem. Om op praktiese wyse te wys wat beteken dit om die Here se beloftes te ken en daarop te hoop. Ons moet ook saamwerk en die gawes en die nood aan mekaar verbind. Dit is immers hoe die Heilige Gees te werk gaan. Die kerk en hoop op die toekoms hoort by mekaar. Laat ons die gemeenskap leer. Bou op God se beloftes. God is verbind om aan ons 'n heerlike toekoms te gee. Dit gee ons krag, rigting en ywer. MUZIEK